as jy 'n nuwe kas gebou. Hi, I'm Riaan Garforth-Venter, your DIY guru in South Africa. Lots of people ask me, how do you fix this or how do you do that? That's why we decided to put a series of video tips together to help you out with all the difficult problems in and around your house. Dit alles voor ek 'n wentjie wat werk doen, wat ek net so 'n klein sippietjie net om my senuwees 'n bietjie ai. Hoeveel keer gebeur dit nie by jou huis nie? En wat nou gemaak vir alles nou 'n lekker glas rooi wyn daarop hy duur persiese mat omskop. Maar ja, daar's twee wenke wat baie goed werk. Nie sement opgooi nie. Eerstens wat jy doen, vat vir jou net 'n servetjie en druk die meeste wyn uit. Ey, dis nou 'n goeie wyntjie wat ons nou hier verloor. Nou wat twee goed wat jy kan doen, jy vat of 'n bottel witwyn en gooi vir jou witwyn op. Jy kan sommer sien soms so opgooi, dan raak die rooi klaar ligter. Kan jy sien daarso? Jy trek hy hom uit. Daar's die kleur omtrent dieselfde, werk hom so 'n bietjie in. Ek weet dit kos so 'n bietjie duurder om weer 'n bottel wyn oop te maak, maar as jy dink hoe duur jou persiese mat kos, is hierdie paar rand op die wyn glad nie te versmaai nie. En 'n ander manier wat baie goed werk, wat nog goedkoper is, gewone sout. Vat sout en gooi sout lekker dik op hy rooi wyn. En dit trek ook al daai rooi wyn uit. Daak jy sien hoe rooi raak die sout daar, kan jy dit sien? Asse. Gooi jy lekker sout daar op of witwyn. En 1 2 3. Is hy rooi wyn vlek van die mat af, 'n ma of pa weet glad het jy skelm by die huis gedrink het. Thank you for watching this video tip. If you want to get updates on new video tips and when they are going to be released, please go to diymetrian.co.za, click on tips and sign on today.